Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid aan die begin van 'n nuwe dag. Ek glo en vertrou julle is reg vir hierdie Woensdag wat voorlê en mag die Here jou sommer net uit jou skoene uit seën vandag. Kom ek bid vir ons. Here, wat 'n voorreg is dit vir my om na U toe te kan kom in die lieflike naam van Jesus Christus. Vader, baie baie dankie dat U ons deur die nag gedra het. Vader, baie baie dankie dat U ons beskerm het en dankie Vader dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te betree. Dankie vir alles wat vir ons gereed gemaak is en dankie Here dat U reeds voor ons uitgegaan het. Here, ek dra my boetie en sussie aan U op vandag. Here, mag elkeen van hulle gevul wees met goeie moed vir hierdie dag. Vader, ek bid wat daar ook al is wat hulle dagvreugde wil kom steel, dat dit nou sal terugstaan in Jesus naam, dat dit nou sal terugval in Jesus naam en ek bid die vreugde en vrede van Jesus Christus oor elke boetie en sussie. Vir hulle by die werk, Here, bid ek dat hulle wysheid en insig sal hê om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee. Ek bid, Here, dat hulle insig sal hê, innerlike versterking vir vandag se werk wat voorlê en mag hulle sukses behaal in dit wat hulle doen in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook so vir my boetie en sussie by die huis. Liewe Here, dit wat hulle hande vind om te doen, in die huis, buite die huis, groot of klein, bid ek dat dit geseënd sal wees. Mag hulle die vrugte pluk van dit wat hulle insit en ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, dat U asseblief vir elke boetie en sussie sal vashou daar waar hulle by die huis is. Mag hulle voorspoed baat by dit wat hulle doen en ek bid vir vreugde in hulle harte in Jesus naam. Vader, vir elke een wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle weer opstaan om die volgende skof te betree. Ek bid in Jesus naam vir kalmte en rustigheid in Jesus Christus naam. Vader, ek dra vanoggend elke persoon aan U op, Here, wat genesing nodig het. Vader, ek bid en ek vra dat die hand van genesing deur elke liggaam wat krankheid bevat, nou sal sweef in Jesus naam, sal deurboor soos 'n tweesnyende swaard, dat hierdie krankheid kan stop in die naam van Jesus. Liewe Here, ek bid dat enige vorm van siekte nou sal ophou, nou sal verdwyn in die naam van Jesus Christus. Raak die medisyne en die behandeling aan op so 'n vlak, liewe Here, dat die dokters in verwondering sal staan en sê, maar dit kan nie deur medisyne en deur behandeling plaasgevind het nie, maar deur die krag van Jesus Christus. Asseblief, Here, mag elke persoon wat geraak is deur 'n siekte 'n getuienis lewer, weer opstaan, weer kan dans en sing in Jesus Christus naam. Kerondorobo shatalalabarieso. Heberondorobo shatatatatanda. In Jesus Christus naam, Here. Dit bid ek vanoggend vir elke boetie en sussie. Here, sal U asseblief elkeen ook beskerm deur hierdie dag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou daar waar hulle self bevind. Asseblief, Here. Dit is my gebed vanoggend in die naam van Jesus Christus. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.